voel het vir jou ook asof almal weer na trou. Ek sal met jou trou. Ek sal vir jou by Kaal aan die dienst beklei. Gaan weg. Meisie, wat ek nie dan moet het, trou my het maar. Shut up. Jy is goed gekeerd vir die indiensopleidingprogram om 'n service manager te word. Ek is nie 'n knoopie semp ou nie. Ek is meer 'n onder die karse bonnet met 'n spanner tipe. Maar dankie. Kon ons hier Bob Dylan? Sal gesê ek is in 'n band. Wat speel jy? Speel gitaar. En ek sing. Wat is jou band se naam? Groenblare. Groenblare? Ja. Wat is haar naam? Jy is broer, ek wil nog altyd in 'n band gewees hê. Dan kon ons net 'n drama. Ek het baie drums. So hierdie nummerkie nou, hy's 'n 3, so dis daai en ek moet hom dan nou weer 3 speel. Is dit gels? Ek weet dit lyk nou nie lekker nie, maar gaan bykom. Ja, Michi. Ek dink nie ons kan dit doen nie, Kyle. Hey, shut up. Ons kan dit doen. En wat sy naam? Ben. Benny Band. Mhm. Vertrou maar jou gevoelens en gee my net jou kans. Dalk is hy meer as net 'n bander. Donner. Hi. Baie cool om julle te ontmoet. Wanneer speel julle weer? Einde van die maand, actually, by die Bohemian. Bohemian. Impressive. Wat type musiek speel julle? Upbeat. Nice. Fun. Julle kan vir hulle open. 3 songs. 4. 3. 3 is cool. 3 is fun. Kom, speel so 'n bietjie hard. Dankie. Wil oom in 'n band wees? Ek is so gatvol daarvoor dat ek altyd die een is wat die verhouding beëindig omdat hulle partykeer net eenvoudig nie goed genoeg is nie. Hy het jou gejok oor wie hy is. Hy nie op hierdie oomblik dink hy is goed genoeg vir jou nie. Waarvoor wag hy? Hoe baie gee jy om vir haar? Hoe hard sal jy beklei vir haar? Wat is daaroor? Is ons actually in a band? Ja, bro.